Geliefdes, ons gaan eerst samen die Bijbel lees. As ons samen gelees het, dan gaan ons samen bid. En ons skriflesing van morgen is daar uit Romeine 5 uit. Romeine 5. En ons gaan daar so naar die eerste klompie verse samen kijken. Ons begin nou bij vers 1. Omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede bij God, deur ons Here Jesus Christus. Deur wie ons ook, deur die geloof, die toegang verkry het tot hierdie genade waarin ons staan, en ons roem in die hoop op die heerlijkheid van God. En, nie alleen dit nie, maar ons roem ook in die verdrukkinge, omdat ons weet dat die verdrukking lijdsaamheid werk. En die lijdsaamheid beproefdheid, en die beproefdheid hoop. En die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is, deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Want toe ons nog zwak was, het Christus op die rechte tijd vir die goddeloose gesterwe. Want nauwelijks sal iemand vir regverdige sterwe, Voor een vriend zal iemand misschien nog die moed hebben om te sterven. Maar God bewijst zijn liefde tot ons daarin dat Christus voor ons gesterf het toen ons nog zondaars was. Veel meer dan zal ons, nou dat ons gerechtvaardig is in zijn bloed, daarom gereed wordt van die toren. Want als ons terwijl ons nog vijanden was met God versoen is door die dood van zijn zin, veel meer zal ons door zijn leven gereed worden. Nou dat ons versoen is. En nie alleen dit nie, maar ons roem ook in God, deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons die versoening verkry het. Ons lees tot daartoe uit die woord van die Here. Ons gaan fokus op vers 1 en 2. Vers 1 wat in een spesifiek opbou na dit wat daar in vers 2 staan, omdat ons... So daar word die rede gegee, omdat ons uit die geloof geregverdig is, het ons vrede bij God. Dis die gevolg, die middel wat voor ons daar die vrede bij God gee, deur ons Here Jesus Christus. En dan word daar, naast die Here Jesus wat vrede gee, ook voor ons gewys dat daar nog iets is wat die Here Jesus ons gee. Deur wie ons ook, deur die geloof, die toegang verkry het tot hierdie genade waarin ons staan. So ons het vrede bij God en ons staan door ons geloof in Christus in genade. Wat is die genade wat ons het? Ons roem in die hoop op die heerlijkheid van God. Ander vertalings praat meer in die sin van ons verheug ons in die hoop op die heerlijkheid van God. Dit is die woord van die Here, kom ons bid saam. Hemelvader, hoe heerlijk is die voorreg nie om so in een tijd van die jaar waar dinge so bietjie anders voel, toch te kan rustig raak hier voor die voete. Om in die teenwoordigheid geroep te mag word, o Here, en om bewust te wees dat in die ver is nie. Dat U nabij is. Maar o Vader, saam met hier die bewuswording dat U nie ver is nie, maar nabij is, kom ook die bewuswording dat U nie soos ons is nie. O Here, wat een heerlijkheid is dit nie. Om te weet dat U wat soveel meer as ons is, U self tot ons kom neig, U oor na ons afbuig, U oor met ons bezig is om ons harte te deursoek, om ons levens te deurkyk, om diegene krachtig te steen wie sy hart onverdeeld op U gerig is. Dis genade, o Here. En dis genade wat ons mag geniet, voorreg wat U vir ons kom gee het,
wat gekoop is met die bloed van die Seun Jesus Christus. En as jy sy geboorte wat ons in hierdie tyd herdenk, o Here, die feit dat hy mens geword het, dat hy Immanuel is, God met ons. Wanneer ons hierdie dinge oordink, o Here, is ons gebed vanmôre dat hierdie grootse gedagtes nie ligtelik by ons sal verbygaan nie. Nee, Here, vul asseblief ons siele met groot gedagtes oor u, sodat getrou aan die spreekwoord ons harte sal oorloop, dat ons monde sal getuig van dit wat in ons harte is. En Vader, u weet ook wat die struikelblokke is, wat dit verhinder, van die beproewinge wat ons beleef, die bekommernisse waarin ons maklik kan sit en dink. Here, u weet hoe ongelooflik innoverend die duivel kan wees om heeltyd met nuwe verleidings na vore te kom wat ons harte so bekoor en ons aandag van u aftrek. En daarom wil ek asseblief vra, Here, hou u hand van getrouheid nou rondom ons, dat die duivel geen toegang sal hê tot ons harte of ons gedagtes nie. En dat ons juist nou die geleentheid sal hê om opnuut werklik op u te fokus, om op u groot waarhede te fokus, wetend dat ons dit nooit sal kan deurgrond nie. Maar help ons om in verwondering daarvoor te staan. Vader, ek bid dit in totale afhanklikheid van u, in Jesus naam. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, as jy vanmôre in die kerk is, dan maak ek die aanname dat kerk toe gaan nie net vir jou gewoonte is nie, dat dit vir jou prioriteit is. En soos jy kan sien, is jy nie een van baie vanmôre nie, ons is een van 'n handjie vol. En mense het begrip daarvoor, baie is nie hier nie, vakansie en al daardie dinge, ek dink nie, daar is noodwendig soveel verskoning as wat almal dink daar moet wees nie. Maar ek maak die aanname dat jy ernstig is oor jou kerk, oor kerk toe kom. En daarom het ek dit ook goed gedink om vanmôre te probeer om bietjie vaste spys te gee rondom Kersfees. Kersfees is baie keer 'n tyd waar blink liggies en papier die wêreld vol waai en waar ons baie ligsinnig oor die Kersdinge dink. Die rede dink hoekom ons fees vier. Ons is partykeer bietjie lui wat dit betref. En ek gaan probeer om dit eenvoudig uit te pak, maar dit is nie te min groot gedagtes. En daarom asseblief wil ek baie mooi vra, span jouself nou in om te fokus. Moenie lui luister nie. Luister aktief. En die onderwerp, soos wat op die afkondigings ook gewys is, is die heerlikheid van God. En dit is 'n groot gedagte. En hoe meer mense daarmee te doen kry, hoe groter blaas die ding op. Ons gebruik dit baie, maar ons moet ook bely dat ons die Bybelse betekenis van hierdie woorde so maklik in die agterkop vergeet. Dit is iets wat ons maar net gebruik en dit gaan verby ons. Maar bloot omdat die mense in die stad hulle self in kantoorblokke toesluit, beteken nie dat die son minder helder skyn nie. Net omdat ek nie gereeld met die son te doen kry nie, beteken dit nie die son gaan nou skielik flouer brand nie. En ek dink ons hier in die noorde kan daarvan getuig. Nie net affekteer ons afsydigheid God se karakter nie. Ons moet ook weet dat God nie iemand is wat tevrede is om geïgnoreer te word nie. Psalm 50 vers 22 staan daar, verstaan dit tog o Gods vergeters, sodat ek nie verskeer sonder iemand wat red nie. Hoor, die Here praat hier met die wat hom vergeet het en hy is nie tevrede dat hulle van hom vergeet nie.
En daarom wil ik samen met jou vanochtend iets van Godse heerlijkheid probeer deurtrap. Ons gaan eerst vragen wat dit is. Wat precies is Godse heerlijkheid? En dan gaan ons vragen hoekom dit belangrijk is. Dat is ons twee hoofgedagtes. So kom ons begin by die vraag, wat is Godse heerlijkheid? Godse heerlijkheid kan op een manier beskryf word as Godse heiligheid wat sigbaar gemaakt word. Heiligheid is iets wat ons nie kan sien nie, nie sommer so met die eerste oogopslag nie. Godse heerlijkheid is die manier hoe daar die heiligheid vir ons sigbaar word. Denk gou aan die son. Ons praat nou baie oor die son vandag. Wat is die manier hoe ons die son kan sien? Wat maak dat ons die son kan sien? Sy ligstrale. Die lig wat van hom afkom na ons toe, wat ons dan nou kan waarneem. Wat maak dat ons kan voel dat die son 'n realiteit is? Sy warmte. Ons kan het op ons velle voel, ons kan voel wanneer ons warm word, wanneer ons een glas koue water begin nodig, en dan weet ons, die son is een realiteit. En op diezelfde manier is daar hierdie verhouding tussen heiligheid en heerlijkheid. Heiligheid word sigbaar gemaakt door heerlijkheid, soos die son sigbaar gemaakt word door sy strale. Nou, as jy hier in jou achterkop een goeie geheue het, dan sal jy weet dat ek so rukkie terug precies diezelfde beeld gebruik het om ook van die verhouding tussen die Vader en die Seun te praat. Dat die Vader vir ons sigbaar gemaakt is door die Seun wat tussen ons kom wandel het. Want ons gaan dan nou sien dat die twee goed is precies parallel, het lê langs mekaar. Dit is nie los van mekaar nie, maar ons gaan terugkom daartoe. Die punt is Godse heerlijkheid, is Godse heiligheid wat vir ons gewys word. Dit is die oneindigende waarde van wie God is, wat vir ons geopenbaar word. En so kom Jesaja 6 vers 3, wanneer die engele daar rondom God se troon sing, vanaf heiligheid na heerlijkheid beweeg. Hoor hoe sê hy, heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare, die engele gesing, die hele aarde is van sy heerlijkheid vol. Hulle sê nie, dit is van sy heiligheid vol nie, dit sê dit is van sy heerlijkheid vol, want heerlijkheid is die manier hoe heiligheid sigbaar gemaakt word. En precies diezelfde manier, of diezelfde ding sien as ook daar by die tempel. Die belangrijkste deel van die tempel is die allerheiligste genoem. En het is dan ook precies waar God sy troon bo oor die verbondsark gesimboliseer is tussen die twee engele wat voor hom gebuig het. En het is die plek waar ons lees God sy Shekina heerlijkheid sigbaar geskyn het, soos wat die Oude Testament daarvan praat. Weer eens die verband tussen die allerheiligste en die heerlijkheid wat geskyn het. Nou kom ons pak hierdie ding so bietjie uit, hopelijk gaan dit vir ons duideliker word, soos het ons aanbeweeg. Ek wil eers die woord heiligheid vir ons so bietjie in besonderhede probeer verduidelik. Heiligheid in sy eenvoudigste vorm beteken om eenkant of afgesonder te wees. Ten diepste kom hierdie gedagte van heiligheid daarop neer, dat dit wat heilig is, nie soos die gewone is nie. Nie soos die alledaagse is nie. Dis nie soos al die ander dinge nie. Dis anders. Ek het ook al 'n rukkie terug daar die prentjie van my ma se naaldwerkskêr gebruik, waar ek verduidelik het dat ons kinders baie moeilikheid gekry het as ons met daai skêr gaan karring het. Dis 'n skêr wat een kant gesit was vir naaldwerk, om materiaal te sny, niks anders nie. My ma was heilig op daai skêr, is nog steeds. En net soos dat daai skêr nie soos al die ander skêre in die huis is nie, so is die heilige dag van die Here nie soos al die ander dae van die week nie. So is God se heiliges, God se kinders, ook nie soos al die ander mense in die wêreld nie.
Nou, Hosea 12 vers 1 kom beskryf God self as die allerheiligste. Dit beteken dat hy die beste voorbeeld van heiligheid is. Daar is niemand wat meer ongewoon as hy is nie. Hy het absoluut niks in gemeen met die alledaagse en die gewone wat ek en jy van dag tot dag beleef nie. Hy is so anders as dit wat ons is. Omdat God so radikaal anders as die menslike en die alledaagse is, kan jy nie verwag om dit wat God gee op enige ander plek te kry nie. God is eksklusief. Hy is anders. Hy is eenkant afgesonder, nie soos die alledaagse nie, nie soos die gewone nie. En dan kom ons by die woord heerlikheid. Wanneer ons vanuit die Bybel oor God se heerlikheid praat, dan is die gedagte wat ons kry dat God se onbeskryflike waarde, onbeskryflike grootheid, dat daardie onbeskryflike waarde die alledaagse betree. God het op so 'n manier na ons toe gekom dat dit wat so heilig is vir my en vir jou wat gewone mense is, sigbaar gemaak word. Ons kan hom ervaar. En so kom ons kan praat van God se heiligheid wat as ware skyn. Onthou die son, onthou sy strale. Nou God se heerlikheid is die glans van sy heiligheid. Dit is die uitstraling van sy oneindigende waarde. En wanneer dit so uitgestraal word, dan kan ons sien dat dit mooi is, maar ook groot is. En hierdie is twee baie belangrike woorde. Mooi en groot. Op 'n bietjie meer verduidelikende manier kan ons sê dat God se heerlikheid kwantitatief, maar ook kwalitatief is. Dis woorde wat ons vanuit die besigheidswêreld ken. As eindverbruikers moet ons altyd 'n verskil of moet ons besluit maak, gaan ek kwaliteit koop of gaan ek baie koop? Want ek kan nie albei doen nie. Ons ken daai beginsel. Ek wil dit miskien nog 'n bietjie verder verduidelik. Antonio Stradivari is bekend as die wêreld se een van die wêreld se beste vioolbouers, as hy miskien nie die een is nie. Hy het in die 17de eeu gelewe en al sy instrumente was baie goed. Vandag nog word daar miljoene betaal vir een van sy viole of een van sy cellos of sy instrumente. Omdat hy so hoë kwaliteit instrument vervaardig het, kon hy oor sy leeftyd maar 650 viole en iets soos 80 cellos bou, waarvan daar maar van die 80 cellos is daar vandag maar 60 wat nog bestaan. Kwaliteit beteken kwantiteit val weg. Daar is min. Toch, as jy vandag in enige instrumentwinkel instap, dan sal jy sien dat die Chinese maatskappye ongelooflik baie viole maak. En almal van hulle sê nog ons ewe dat hulle gebou is op die patroon van Stradivarius. Maar omdat hulle kwantiteit vervaardig, baie vervaardig, is daar nie kwaliteit nie. En God se heerlikheid is nie so nie. Dit het beide kwaliteit, was niks wat daarmee vergelyk kan word nie, maar ook kwantiteit. Dit is onmeetbaar baie. En nou kan ons, en hier moet jy nou asseblief baie fyn luister, kan ons hierdie nou by mekaar probeer sit om te sê, ons kan dus sê dat God se heerlikheid beskryf kan word as die skoonheid, hoor die kwaliteit, en die grootheid, die kwantiteit van God se veelvuldige volmaakthede, wat 'n ander manier is om van heiligheid te praat.
Ek gaan dit weer vir ons lees, asseblief hou dit by mekaar. God se heerlikheid is die skoonheid en die grootheid van God se veelvuldige volmaakthede. En ons moet van veelvuldige volmaakthede praat, omdat daar spesifieke eienskappe van God is wat ons lees heerlik is. Ons lees van die heerlikheid van sy genade daar in Efesiërs 1 vers 6. Ons lees van die heerlikheid van sy mag in 2 Tessalonisense 1 vers 9. En dit bring ons by 'n baie interessante stukkie wat uit ons belydenisse na vore kom. Blaai ons daarna die NGB artikel 1 toe. Dan lees die eerste sinnetjie, ons glo allemaal met die hart en ons bely met die mond, dat daar een enige en enkelvoudige geestelike wese is wat ons God noem. Nou, die woord enkelvoudig kan, soos wat Deuteronomium 6 vers 4 vir ons verduidelik, geïnterpreteer word as, daar is net een God, daar is net een soos hy. Maar as jy na 'n klomp van die vertalings van die Nederlandse geloofsbelijdenis gaan kyk, dan gaan jy baie gauw agterkom dat dit nie is wat hier bedoel word nie. In Engels word daar gepraat van simple. God is a simple being. In Nederlands word daar gepraat van 'n eenvoudige geestelike wese. In hierdie geval probeer eenvoudig nie impliseer dat God stadig is nie, alles behalwe. Dit leer ons dat God nie saamgestel word nie. Hy is nie die produk van 'n klomp goeders wat by mekaar gekom het nie. Hy is nie 'n kombinasie van sy eienskappe nie. Hy is nie 'n resept met 'n bietjie liefde en 'n bietjie regverdigheid en 'n bietjie goedheid wat gemeng is en saam maak dit God nie. Nee. God beliggaam elkeen van sy eienskappe ten volle. Hy is liefde. Hy is goedheid. Hy is geregtigheid. Wat hy is, dit is hy ten volle, nie ten dele nie. En hier begin ons iets van hierdie grootheid van God se heiligheid en God se heerlikheid verstaan. Maar dis maar net die puntjie van die ijsberg, want hy is so anders as ons wat net kan lief hê tot op 'n punt. Hy is so anders as ons wat net goed is tot op 'n punt. Wat net regverdig is tot op 'n punt. Hy is nie so nie. Nee, hy is die vergestalting en die beliggaming van al sy eienskappe in die suiwerste en in die volste vorm wat mens aan kan dink. Hy is wat hy is. Ons sê dus dat as God goedheid is, en dit is nou een gevolg van wat ons nou vir mekaar gesê het, as God goedheid is, die idee van goedheid nie geskape is nie. Dit is nie iets wat op 'n punt in tyd ontstaan het, en dit is maar net goedheid volgens daai een of volgens daai nie. Nee, goedheid is iets wat bestaan het as deel van God se karakter van altyd af. As ons sê dat God liefde is, en dan praat ons van liefde volgens God, nie liefde volgens wat mense dink liefde is nie. Liefde volgens God is iets wat nie geskape is nie. Dis iets wat deel van God was van altyd af. En toe God geskape het, het hy iets van homself in sy skepping ingebou. Nie dat hy vermeng geraak het met sy skepping nie, hy is nog heeltyd apart van sy skepping, maar hy het hierdie beginsels wat sy beginsels is, het hy in sy skepping ingeweef. Ons moet onsself heeltyd herinner dat wanneer ons hier van God se heerlikheid praat, dit ver meer is as enige geskape werklikheid. Dit wie God is, wat hy in sy wese is, is ver meer as wat die mooiste, reinste, beste ding wat ons hier op aarde kan kry. Hoor weer, die heerlikheid van God is die manier waarop sy oneindigende skoonheid, sy oneindigende grootheid
vir ons sigbaar gemaak word. God se heerlikheid, ook sy heiligheid, met ander woorde, God se heerlikheid is 'n skoonheid en 'n grootheid wat nie 'n begin het nie. Daar's niks soos dit nie. Dit is enig in sy soort. Dit kan nie verduidelik word nie. Dit is te groot. Oomlik as jy iets anders moet gebruik om dit te verduidelik, dan het jy net 'n deel van die prentjie beet. Dit kan ook nie geoordeel of beoordeel word nie, want as ek iets beoordeel of veroordeel, wat ook al die geval is, dan meet ek dit aan iets anders. En hoor mooi, God se liefde is die standaard waarteen alle liefde gemeet word. God se goedheid is die goedheid waarteen alle goedheid gemeet word. En hier is die sou wat aan die einde van die sin. Wat beteken dit alles vir my? Hoor mooi, ek en jy is ten diepste geskape om in daardie tipe heerlikheid vreugde te gaan vind. Dit is hoekom ek en jy gemaak is. Dis ons doel. Om na God se grootheid te kyk en in verwondering te staan daarvoor. Om na sy liefde te kyk en te sê, Here, hoe kan ek u nie terug lief hê nie? Om na sy goedheid te kyk en te sê, Here, ek wil graag so wees, maar Here, U is so goed. Nou kom ons vat dit nou alles vinnig saam. Probeer dit op 'n eenvoudige manier opsom. Die heerlikheid van God kan op 'n eenvoudige manier beskryf word as die skoonheid en die grootheid van God se heiligheid wat vir ons sigbaar gemaak word. Dit is die oneindigende waarde van God wat geopenbaar word. Dit is God se heiligheid wat vir ons gewys word, soos die strale die warmte van die son vir ons kom wys. God se heerlikheid is kwalitatief en kwantitatief. Dis mooi en dis groot. En God se heerlikheid is die beliggaming van al sy eienskappe in die suiwerste en in die volste vorm. Hy is nie gemeng om by hom uit te kom nie. Hy is wie hy is ten volle. God se heerlikheid is die manier waarop hy sy oneindigende skoonheid, sy oneindigende grootheid, wat voor enigiets anders daar was, dis nie geskape nie, vir ons kom wys. En ek wil met twee vrae afsluit. Die eerste vraag is, hoe belangrik is hierdie heerlikheid van God vir ons? Hoe belangrik is die heerlikheid van God in die Bybel? Kom ons sê vir mekaar, die heerlikheid van God is die doel van alles. Alles kom daaruit, onthou waarmee ons begin het vanoggend, uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge, alles is 'n voortvloeisel van sy heerlikheid, maar alles moet uiteindelik weer tot sy heerlikheid dien. En dis ook om 1 Korintiërs 10 vers 31 ons oproep, of jy dan eet of drink of enigiets doen, doen alles tot verheerliking van God. Jesaja 43 vers 6 en 7 sê, alles is tot heerlikheid van God geskape. En dit, geliefdes, is die groot werk van die kerk. Om God se heerlikheid onder die nasies bekend te maak. As dit nie ons ware noord is wat ons volg nie, as ons 'n graad links of regs daarvan afwyk, dan is ons op 'n dwaalweg. God se heerlikheid is die doel van die kerk. Dis hoekom daar in Psalm 69 vers 1 tot 3, Jesegiel 39 vers 21, Jesaja 66 vers 18 tot 19, kom daar staan, vertel onder die nasies sy eer, onder al die volke van sy wonders. En is al die tekste uit die Ou Testament uit, nie? Dis nie Nuwe Testamentiese tekste nie. Dis Ou Testamentiese tekste. Vertel onder die nasies sy eer, onder al die volke sy wonders. Dis hoe belangrik die heerlikheid van God is. Kom ons gebruik dit om 'n spieël vir onsself op te hou. Is jy besig met God se heerlikheid?
Is Gods heerlijkheid voor jou een prioriteit? Of is het op die beste een secundaire prioriteit? Ja, ik wil dit en ik wil dat. Ja, als het tot eer van God is, dan is het goed. Voorzichtig. Voorzichtig. Dat brengt mij dan naar die tweede vraag. Wat er hoop gee Godse heerlijkheid ons? Ik wil niet te veel daarover sê nie, daar is een aantal teksten wat ik voor ons wil aanhaal. Die grootste hoop wat Godse heerlijkheid ons gee, is nummer 1 om dit te kan zien, dit te kan beleef. Dis hoop. Om iets te beleven, te zien wat jij op geen andere plek gaan krijgen. Dit is ons hoop, hoogste verwachting. Romeine 5 vers 2, wat ons saam gelees het in die begin, ons roem in die hoop op die heerlijkheid van God. Ons is opgewonden oor die idee dat ons Godse heerlijkheid kan zien. Judas 24, God zal jullie zonder gebrek voor zijn heerlijkheid stel met gejuich. Romeine 9 vers 23, hij zal juist om bekend te maken die rijkdom van zijn heerlijkheid oor die voorwerpen van barmhartigheid dat hij voorbereid tot heerlijkheid. Hij zal werken om zijn heerlijkheid aan ons bekend te maken, ons daarvoor voor te bereiden. En Tessalonisense 2 vers 12, God wat jullie tot zijn koninkrijk in heerlijkheid roep. Dat is wat Godse plan voor ons is, om zijn heerlijkheid te beleven. Titus 2 vers 13, terwijl ons die zalige hoop en die verschijning van die heerlijkheid verwacht van die grote God in ons verlosser, Jezus Christus. Ons hoop als gelovigen is om Godse heerlijkheid te kunnen zien. God gaat het niet van ons terughou nie. Ons gaan niet hoop en wachten en bid en vraag en het niet zien nie. God zal dit voor ons openbaar. Trouwens, hij heeft tot een groot mate al reeds, want Jezus Christus en zijn persoon en zijn werk, en onthou wat ons genoeg gesê het van die twee beelden van die zon wat parallel lee, Jezus Christus en al zijn persoon en zijn werk, is die belichaming en die uiteindelijke openbaring van Godse heerlijkheid. 2 Korintiërs 4 vers 6, wat sê, in die aangezicht van Christus is die heerlijkheid van God voor ons zichtbaar. Hebreërs 1 vers 3 sê, hy is die afskynsel, hoor die prentjie van die son, hy is die afskynsel van Godse heerlijkheid en die afdruksel van sy wese. Johannes 14 vers, 17 vers 24 sê ook, Vader, ek wil hê, die Here Jesus bid hy so, hy sê, Vader, ek wil hê dat waar ek is, hulle wat u my gegee het, ook saam met my sal wees, sodat hulle my heerlijkheid kan aanskou wat u my gegee het. Omdat u my lief gehad het voor die grondlegging van die wereld. Die eerste stuk van ons hoop, als we naar Godse heerlijkheid gaan kijken, is dat hij dit voor ons zal wijs. Hij zal het niet terughou nie. Maar die tweede deel van daar die hoop, is dat ons daarin zal deel. Dat het niet iets zal wees, dat ons ver af op een afstand zal zien en dat het ons niet gaan aanraak nie. Nee, ons gaan juist deel he in daar die heerlijkheid. Betekent niet ek gaan heerlijkheid heen nie, beteken dat ek gaan Godse heerlijkheid kan beleef. In Petrus 5 vers 1, ek vermaan die ouderlinge onder julle, ek wat een mede-ouderling en een getuie van die lijden van Christus is, wat ook een deelgenoot is van die heerlijkheid wat geopenbaar sal word. Romeine 8 vers 21, in die hoop dat ook die skepping self vrygemaak sal word van die slavernij, van die vergankelijkheid, tot die vrijheid van die heerlijkheid van die kinders van God. In Korintiërs 2 vers 7, maar ons spreek die wijsheid van God, wat bestaan in verborgenheid, wat bedek was en wat God van eeuwigheid af voorbeskik het, tot ons heerlijkheid. 2 Korintiërs 4 vers 17, want ons lichte verdrukking wat voor oomblik is, bewerk voor onze alles oortreffende eeuwige gewig van heerlijkheid. Romeine 8 vers 30, en die wat hy van tevore verordineer het, die het ook geroep, en die wat hy geroep het, het ook gerechtvaardig, en die wat hy gerechtvaardig het, die het hy ook verheerlik. Hoor mooi, God wil nie net hê dat ons dit moet beleef nie,
dat ons dit moet sien nie. Hy wil hê dat ons dit moet voel. Dat dit ons moet raak. Om die heerlijkheid van God te sien, daaraan deel te hê, dis die hoop wat die evangelie ons bring. En dis waar Kersfees gaan, waar die Christusfees gaan. God het sy heerlijkheid kan ons kom openbaar. En sy heerlijkheid was soos die van die mens geworde seun van God. En toch het sy eie mense om nie geken nie. Geliefdes, hier hoop. Iemand het dit raak gevat, hulle gesê het, dat in die teenwoordigheid van ware aanbidding verdwyn kommernis en vrees. Nie noodwendig die probleem nie, maar die kommernis en vrees verdwyn, want ek besef dat God ver heerliker is as die probleem, en dat hierdie probleem God sy heerlikheid nie gaan aantas nie. Wanneer ons hierdie hoop ken, wanneer ons dit koester, dan gaan dit uitwerk op ons levens hê. Dan gaan dit ons levens nie onaangeraak los nie. En daarom, geliefdes, leer God sy heerlikheid ken. Bestudeer God, bestudeer die heerlikheid van Christus, bestudeer die heerlikheid van die Heilige Gees. Bestudeer die heerlikheid van die wysheid wat God het. Ja, gaan kyk selfs na sy natuur. Gaan kyk hoe heerlik dit is, maar moet nie daarby vaststeek nie. Kyk deur dit om te sien wie agter dit staan. Moet nie tevrede wees met skade wees nie. Kyk na die son van jou verlossing. Gaan kyk na daardie helder lig wat Christus is. Maar gaan kyk ook na jou siel. Gaan kyk ook na jou siel en hoe jou siel dikwels honger is vir namaaksels van hierdie heerlikheid. Jou siel dikwels hinker vir allerhande ander dinge en hoe God se heerlikheid so maklik vir ons een kant toe geskui word. Gaan verstaan hoekom jou siel daar die hinkering het. En verstaan dan hoe belangrik dit is om soos Maria daar voor die voete van Jesus stil te word en God se heerlikheid regtig raak te sien. Geliefdes, ons gaan môre Kersfees vier. Môre is Kersdag. Waarmee gaan jy besig wees? Waarmee gaan jy jou gesin en jou familie besig hou? Gaan God se heerlikheid sy regmatige plek daar inneem? God se heiligheid? God se grootheid, God se goedheid? Gaan jy die geleentheid gebruik om Christus sigbaar te maak, om God sigbaar te maak vir die mense rondom jou? Of gaan jy ook later aangespreek word met die woorde van Psalm 50 vers 22, verstaan dit o Gods vergeters, dat ek nie verskeur sonder dat iemand red nie. Kom ons mors nie die tyd wat ons het nie. Amen, kom ons bid saam. O Hemelvader, u ewige heerlikheid wat nie begin of einde het nie, die ewige heiligheid, wat beteken dat niemand soos u is nie, dat niemand kan gee wat u gee nie. O Here, dis verbuisterend. Dit maak een mens stom as mens daarvoor gaan staan en daarvoor begin dink. Ja Here, ons is goed bewus dat ons hier in die oneindigend instaar, dat ons die oneindigheid instaar en nie die einde kan sien nie, maar o Heere, dat het vir ons siele goed is om in bewondering voor hierdie werklikheid, hierdie realiteit te staan.
Vader, help ons asseblief om in die lig van U heiligheid te lewe. Dat ons met U heerlikheid in gedagte ons besluite sal maak, dat ons met U heerlikheid in gedagte ons harte sal skoei, sodat ons voorkeure nie meer strydig met U heerlikheid is nie, maar juis opgelyn raak met U heerlikheid. Mag ons werklik beleef wat dit beteken as Paulus bely, uit U en deur U en tot U is alle dinge. En daarom, o Here, wil ons andermaal bid, soos wat die Here Jesus ons geleer het om te bid, daar waar Hy, die onse Vader, vir ons geleer het, Here, waar ons ook saam met Hom, in navolging van Jesus, bely, dat U ons Vader is, wat in die hemel is. Here, ons wil ook vra dat U naam geheilig sal word. Nie dat U naam enigszins meer heilig kan wees nie, maar dat ons sal leer hoe heilig U naam is. Dat U koninkryk sal kom, Here, dat het sal sigbaar word hoe groot en hoe goed U is. En dat ons sal doen wat U van ons vra. Maar Here, dankie dat ons in ons gebrokenheid en ons behoeftes ook na U toe kan kom en kan vra, Here, voorsien asseblief wat ons nodig het. En maak ons asseblief vry van daardie dinge wat ons van U heerlikheid af wegtrek. Maak ons asseblief vry van die bose een wat nie tevrede is as ons in aanbidding voor U buig nie. Vader, dankie dat ons dit van U kan bid. Dankie dat ons U so leer ken. Want waarlik die koninkryk en die krag en die heerlikheid behoort aan U tot in alle ewigheid. Amen.